As jy eerste keer hier is, miskien as jy nie hier, ons is besig om deur Handelinge te werk. Ons hoop aan die einde van die jaar is dit klaar, want ons begin met 'n nuwe reeks in die nuwe jaar, die reis deur Romeine. So ons gaan deur, ons vat sommer 'n maklike brief vir die eerste keer as Christian hier is. So ons het besluit, Frikkie, ons gaan deur Romeine gaan. Vir die wat om Frikkie sit, hy kom nou net van Amerika en Frida, so as hulle in die slaap raak, dis nie snaaks nie, hulle is net in hulle slaaptyd. Alright, so los hulle net, geef hulle kussinkie, sit hom net, Karlien, na achter jou, sit hom net so die kant. Alright, dat hy nie heeltemal snort nie. Ons is bezig met Handelinge en ek wil gou vir julle vra, wie van julle se ouers is al oorlede? Wie van ouers is al oorlede, ok. Party van julle, dis interessant, is daar iets wat jy graag wou gehad het, hulle moet vir jou sê, wat hulle miskien nie gesê het nie. Miskien sit jy vandag hier en jy dink by jouself, ek wens my pa het dit vir my gesê. Of ek wens my ma sou dit vir my gesê het. Dit is vir my so mooi, hierdie week praat iemand met my en hy sê vir my, hy sê, ek bel hom op sy verjaarsdag en hy sê vir my, wie Fred, jy is die eerste man wat vir my gesê het, wel enig iemand wat gesê het, hy is lief vir my. Verstaan jy, want ek, en hy sê, jy kan nie geloof nie, ek het nou die dag vir my pa gesê, ek is lief vir hom. What unbelievable. Hoe wonderlik is dit. So, baie keer sit jy en jy dink by jouself, ek wens, ek wil hê my pa, my ma moes vir my iets gesê het, en miskien wou jy vir hulle iets gesê het, wat jy nie 'n kans voor gehad het nie. Dit is interessant, soos jy hierdie preek voorberei, soos ek hierdie preek voorberei het, hierdie dag, hierdie week het ek voor twee mense, was ek by twee mense wat besig is om te sterf, ons allemaal is besig om te sterf, het julle dit geweet, ons allemaal is besig om dood te gaan, die tyd verskil net. En ek sit by die een, Tannie Estelle, Antoinette, julle ma, Tannie Leonie, en ek vraag vir haar, soos ek my altyd vraag as ek by mense kom in die situasie, in plaas dat ek vir hulle bid, vraag ek vir hulle waarvoor wil hulle hee, moet ek vir hulle bid, en Tannie Leonie sê toe vir my een ding, sy sê, dat die Here my vannacht kom haal. En terwyl sy dit sê, begin ons gesels oor die hemel, ons begin gesels oor Jesus, en wat 'n wonderlike gesprek was dit nie, om met iemand te praat wat sekerheid het oor hulle geloof nie, en sekerheid het oor waartoe hulle gaan nie, en baie keer mis ons daai gesprekke, ons weet nie, baie keer as miskien sit jy by iemand wat terminaal is, weer eens, ons allemaal is terminaal, en jy weet nie wat om te sê nie, baie keer is dit beter om niks te sê nie, en om net te luister, want as jy luister, gaan jy hoor waaroor gaan die lewe. As jy luister na iemand wat besig is om sterwend te wees, gaan jy die waarheid hoor. Jy gaan die waarheid hoor. En dis interessant, Prediker 7 vers 2 tot 3, en dis 'n teksvers om altyd onthou, wie hou van 'n partytjie? Enig iemand wat, Pieter, ek weet, jy hou van 'n partytjie, nie. Jy hou van 'n partytjie, jy wil nie, meeste mense hou nie daarvan as 'n partytjie, 'n bietjie, jy weet, hartseer raak nie. Wie hou van 'n begrafnis? Enig iemand wat hou van 'n begrafnis hier? Tannie Marianne, dan sien jy weer die mense. Dit sê, as jy die kus lê, dan sien jy hulle nie. Alright, so dit is die ander ding, versaai jy. So jy moet hulle maar sien voor die begrafnis. Maar hier is die interessante ding, Prediker 7 vers 2 tot 3 sê die volgende, hy sê, liever in die huis waar daar hartseer is, as in die huis waar daar feestviering is. Want hy sê in die huis waar daar hartseer is, dink ek, dis ek om Prediker het sê, gaan jy meer van die lewe ontdek, as in die huis waar daar gepartikuleer word. Daar is meer waarheid en meer van die lewe in 'n begrafnis, by 'n begrafnis. Maar Appie het natuurlik vir my gesê, Fred, moet nie alles glo wat hulle op 'n begrafnis sê nie, want hulle lieg die meeste op hulle tax returns en by begrafnisse. So dit is ook waar. Maar die bottom line is, jy gaan meer van die lewe ervaar wanneer jy voor die dood staan, as wat jy besig is om partytjie te hou. En baie mense kry 'n geleentheid, miskien mense wat weet dat hulle kanker het of terminaal, gewoonlik wil mense weet, hoe lang gaan ek leef, dokter, en dan sê hulle, alright, jy gaan 2 maande leef of 3 maande, en jy moet jou goedjies in orde kry, en wat ook al. En so baie mense kry 'n geleentheid om by hulle kinders te gaan sit, en by hulle familie te gaan sit, en met hulle te gesels oor die lewe. En te sê, dit is wat vir my belangrik is, ek wil julle met dit onthou, en ek dink elke persoon, ons gaan vandag een bietjie daaroor gesels, ek dink elke persoon moet 'n epiloog gee op hulle lewe, en as jy nie weet wat 'n epiloog is nie, gaan Google het. Nee, epiloog is op die einde van jou lewe, dan gee jy opsomming van jou lewe, waaroor het jou lewe gegaan?
So jy gee vir hulle epiloog. Maar baie meeste van ons weet nie wanneer ons gaan sterf nie. Ons gaan net eendag opstaan. Ons gaan miskien uitgaan en fietsry of werk toe gaan en ons gaan nooit weer terugkom nie. En wat ek vandag vir julle wil gee, is 'n geleentheid om jou epiloog te gee vir die familie en jou vriende. En ek gaan dit op grond van wat Paulus se epiloog is in Handelinge 20, gaan ek dit vir julle gee. Want party mense kry die geleentheid en die voorregheid om iets te sê voor hulle sterf. En wat jy wil sê van waaroor jy met hulle wil praat oor jou afsterwe, jy sien baie mense los net geld vir hulle kinders. In die afgelope paar maande het ek gesit en gesien hoeveel bekleierery is daar oor erfporsies. Ek weet nie hoekom sien mense my oor dit nie, maar hulle kom sien my oor dit. So ek wil vir jou dag vir jou sê, al jou geld wat jy insamel, gaan teen 'n groot fight by jou kinders losbelaat. Kan ek dit vir jou sê? Jy is so erg oor, jy wil hom vir hulle ietsie los. Nee, gaan hou liewer se vakansie met daai geld. Alraai, dit gaan minder streiere en jy weet, dit gaan my ook tyd gee om ander goeders te doen. Alraai. So moenie vir jou kinders iets agterlaat nie. Wat jy vir hulle agtergelaat, Pieter, is vir hulle epiloog te skryf oor jou lewe en dit vir hulle voor te lees. En so kom ons gaan kyk wat skryf Paulus. Wat skryf Paulus? Hy roep sy ouderlinge bymekaar en dan sê hy die volgende. Net my bril hier aankry. Susan sê jy net hier kom staan. Want anders gaan ek nou Handelinge 20. Blaai gou vir my Handelinge 20. Blaai gou saam my Handelinge 20 toe. Julle moet dit saam lees. Hy weet hy's op die einde van sy lewe. Hy is besig om Rome toe te gaan. Hy gaan Jerusalem toe en ek dink Paulus het eintlik gedink. Is dit okay? Ek dink Paulus besef dat hy dalk in Jerusalem doodgemaak gaan word deur die Jode. En dan besluit hy om mense bymekaar te kry om vir hulle te sê, hy bring die gemeente van Efese. Interessant, Efese was daai tyd die grootste gemeente in Paulus se gemeente, veral Paulus se gemeente, en hy kry die ouderlinge bymekaar en hy sê vir hulle die volgende, vers 17. Van Milete af het Paulus 'n boodskap na die Efese toe gestuur om die ouderlinge van die gemeente te laat roep. Toe hulle by hom kom, sê hy vir hulle, julle weet hoe ek die hele tyd van die eerste dag af, dat ek in die provinsie Asië gekom het, onder julle geleef het. Hoe ek die Here in alle nederigheid gedien het, te midde van droefheid, weens die vervolginge, wat ek deur die komplotte van die Jode moes verduur. Julle weet dat ek niks teruggehou het, wat vir julle voordelig kon wees nie. Toe ek by julle in die openbaar gepreek en julle in julle huise onderrig het, het ek sowel die Jode as die Grieke ernstig vermaan en hulle tot God te bekeer en in ons Here Jesus te glo. En nou gaan ek Jerusalem toe. Daartoe gedring deur die Gees, wat daar met my sal gebeur weet ek nie. Ek weet dat die Heilige Gees my in elke stad verseker dat gevangenskap en vervolging op my wag. Maar al is my lewe vir my kosbaar, kan ek gou hier 'n regstelling maak. Hierdie vertaling is nie 'n goeie vertaling nie. Die NIV lees of ESV of die nuwe 2020 vertaling. Ons sal volgende jaar vir julle app gee van die nuwe 2020 vertaling, maar hierdie is nie 'n goeie vertaling want wat hy eintlik wil sê, ek beskou my lewe nie as kosbaar nie. Ek beskou my lewe nie as kosbaar nie. Ek reken dit vir niks nie, van geen belang nie. As ek maar net my lewenstaak kan voltooi en die dienswerk wat ek van die Here Jesus gekry het, kan klaarmaak. Dit is om die evangelie van God se genade verkondig. Hy sê hierso, ek beskou my lewe as niks nie. As waardeloos. Solank ek my lewenstaak kan voltooi en die dienswerk wat ek van God, Here Jesus Christus gekry het, kan klaarmaak. Dit is om die evangelie van God se genade te verkondig. Ek het onder julle almal rondgegaan en die koninkryk van God verkondig, maar nou weet ek dat julle my nie weer sal sien nie. Daarom verklaar ek vandag dat dit nie my skuld is as enigiemand van julle verlore gaan nie. Want ek het nie nagelaat om die heilsplan van God in sy volle omvang aan julle te verkondig nie. Pas julle self op in die hele kudde van die Heilige Gees, wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Soos wagters 'n kudde versorg, so met julle die gemeente van God versorg, wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun. Ek weet dat daar na my vertrek wrede wolwe onder julle sal indring.
en hulle sal die kudde nie ons sien nie. Ja, uit julle eie geleedere sal daar mense na vore kom, wat met leuns die gelowiges agter hulle sal laat aanprobeer verlei. Wees waaksaam. Onthou dat ek elkeen van julle 3 jaar lank onderrig het, aanhoudend dag en nag, baie keer met trane, maar nou vertrou ek julle aan God toe, en aan die woord van sy genade. Die woord is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan die gelowiges as erfdeel beloof het. Ek het niemand se geld of klere begeer nie. Julle weet self dat ek vir myself en vir mense wat saam met my was, gesorg het deur met hierdie 2 hande van my te werk. Deur my voorbeeld het ek in elke opsig vir julle gewys dat ons hard moet werk sodat ons die armes moet kan help. Onthou die woorde van die Here Jesus. Hy het self gesê om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Nadat Paulus het gesê het, het hy saam met hulle almal gekniel en gebid. Almal het baie gehuil en hom omhels en gesoen. Hulle was veral hartseer omdat hy gesê het dat hulle hom nie weer sou sien nie. Daarna is hulle saam met hom na die skip toe. So ver. Ek het so 'n paar temas wat ek wil uitlig uit hierdie gedeelte uit en vir julle 'n raamwerk gee van jou eie epiloog wat jy vir jou kinders en vir jou ouers miskien gaan neerskryf en vir hulle gee. En Paulus begin met die woorde, ek was 'n doulos vir God, ek was 'n diensknegt van die Here. Dis waar hy begin. Ek was 'n diensknegt van die Here Jesus gewees. Ek het in alle nederigheid en trane julle bedien. Dis nogal 'n mooi ding om te sê vir jou kinders. Dat my hele lewe was om God te dien. Maak nie saak wat ek gedoen het nie. Ek het dit gedoen ter wille van julle, maar as 'n diensknegt van die Here, met alle nederigheid en trane. Nou, dit is interessant, as ek dink aan nederigheid, dan dink ek ons almal wil in nederigheid leef, maar ongelukkig kom nederigheid nie sonder vervolging en verwerping nie. En as Paulus sê, hy het God gedien, en hy het hom gedien, as jy diensknegt van die Here is in hierdie wêreld, gaan jy verwerping en gaan jy vervolging ook ontvang. En so jou lewe gaan iets van 'n verwerping en vervolging ook hê. Ingeskryf in jou epiloog van jou lewe, gaan dit wees dat wanneer jy vir Jesus dien en vir Jesus verklaar as jou Here, dan is daar bepaalde vervolging, of dit nou in jou werk is, en of dit in jou eie familie is, daar sal vervolging wees, en dit is wat jou nederig hou. Dit is wat jou nederig hou. Met alle trane. Ek gou dit vra. Het jou kinders jou al gesien huil? Paulus praat 2 keer hier van trane wat hy gestort het. Die een keer praat hy hier oor trane omdat hy vervolg was. Die volgende keer in hierdie teksgedeelte praat hy oor trane waarmee hy hulle geleer het. Jy al jou pa gesien huil? Wie het al hulle pa gesien huil? Waaroor het jou pa gehuil? Die keer toe jy hom sien huil, moenie nou antwoord nie, asseblief. Dit kan wees dat die bille daai final verloor het in die Vrystaat daai keer, verstaan jy? Toe huil jou pa. Dit het trane uitgebring by baie groot mense. Ek onthou die ou wat die final gekyk het of die semi-final wat ons gespaal het, wat snot en trane gehuil het toe ek moet bieg, ek het ook 'n traan in die final, jy weet, wie het in die final julle pa sien huil? Jy weet? Wie het al julle pa gesien huil? As hy met julle praat oor die Here Jesus. Weet al hulle pa gehoor huil as hy praat oor iemand wat verlore gaan. Dit is interessant, my pa kon omtrent nie 'n preek klaar kry sonder om te huil nie, want ek dink hy besef wat sy genade die Here in sy eie lewe gehad het met hom. So hy sê, ek is 'n doelos vir Christus in alle nederigheid. As jy voor jou kinders sê, sê vir ek is 'n diensknegt van Christus. Dis waarvoor ek leef. Ek leef vir hom. Ek leef vir sy eer. En dan sê hy die volgende, ek het mense opgeroep tot metanoia en geloof in Jesus. Ek het mense, my hele lewe lank, was my een missie, vandat ek Jesus op pad na Damascus gekry het, was my een missie om vir mense te sê, metanoia, draai na Christus toe. Sê vir die Here, jy is jammer oor jou sonde, en draai na hom toe, dat hy jou kan vergewe. Dit was my hele lewe.
en glo in Jesus Christus. Ek pleit by julle, glo in Jesus Christus, plaas jou vertroue in hom. Dis wat ek wou doen met my hele lewe. Vandat ek Jesus ontmoet het, was dit my een aim. As ek 'n ou gekry het langs die pad, het ek vir hom gesê, ken jy vir Jesus? Wie ken sulke mense? Hulle is 'n bietjie irriterend baie keer, nee. Iemand het een keer getuig van haar pa, toe hy 60 word, en sê sy, jy weet, hulle het hom getime later aan, hoe lang vat het om voor hy oor Jesus praat, en dit was nie meer as 10 minute nie. Verstaan, hoe lang vat het van jou om oor iemand te, oor Jesus te praat, en hoe lang vat het van jou om te praat oor die rugby van gister? Time jouself 'n bietjie. Jy sê, want jou epiloog, en dit wat jy daar sê, wat jy gedoen het, moet korreleer met die lewe wat jy geleef het. Maar imagine jy staan vir jou kinders en jy lees jou epiloog van jou lewe en jy sê vir hulle, jy weet, ek al my hele lewe is al wat ek wil doen is ek wil praat oor Jesus. Ek het mense geroep en metanoia. Jou kinders kry so frons op hulle gesig. En sê Jenny en pa, is dit wat jy gedoen het? Is dit wat jy wou doen? Jy het dan nog nie met ons gepraat eers oor die Here Jesus nie. As jy nog nie eers met jou kinders gepraat het oor jou verhouding met die Here Jesus nie, met wie gaan jy begin praat? As dit vir jou moeilik is om met jou kinders te praat en vir hulle op te roep tot metanoia, tot bekering. En daar was tye op my, wat ek op die, ek en Susan gesit het op die bed en met ons kinders gepraat het oor metanoia, draai weer terug na Christus toe. Trane wat rol oor jou wange, want jy wil nie sien dat jou eie kinders verlore moet gaan nie. Blaai gesaam met na 2 Korintiërs toe. 2 Korintiërs 5. En hier kry ons Paulus se hart as hy praat oor die wedergeboorte en die wat in Christus is, is 'n nuwe skepsel. Die ou is verby, die nuwe het gekom. En dan sê hy die volgende. Vers 20. Ons tree dus op as gesante van Christus en dit is God wat deur ons 'n beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus. Ons smeek julle. Griekse woord is daar intense pleidooi wat jy rig op iemand. Ek smeek Zoe. Wil jy nie die versoening van Christus aanvaar nie? Hoe lang gaan jy hier sit en die Here gaan met jou praat en jy gaan nie die versoening van Christus aanvaar in jou lewe nie. Hoe lang gaan jy sit en terugdraai en wegdraai en nie metanoia na hom toe draai nie. Ek smeek by julle, aanvaar die versoening wat Christus bewerk het. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek in as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus deur God vrygespreek kan word. Ek smeek by julle vanoggend weer. Ek smeek soos dat ek die afgelope 15 jaar by julle gesmeek het, aanvaar die versoening as jy nog nie die versoening aanvaar het nie. As 'n derde ene vir jou epiloog, hy sê my lewe is gevange geneem deur die Gees. Ek gaan waar hy my lei. My lewe is gevange geneem deur die Gees. Ek gaan waar hy my lei. Kan ek vir jou vra, het jou lewe hierdie een ding op jou lewe, as jy iewers heen gaan, as jy vir kinders kom bid daaroor, waartoe lei die Heilige Gees ons? Is dit die eerste dinge wat uit jou mond uitkom as jy dink oor jou kinders se toekoms eendag? Sê my kind, kom ek sit saam met jou en ons pleit by die Here dat hy jou sal vat waartoe hy jou wil hê. Sommige interessant, as ek dink in my lewe terug, dan dink ek die Here het nog altyd bo natuurlik ons gebring waar ons moet wees. Dis ongelooflik, is dit nie? As jy vir die Here sê, Here lei my, dan vat jy jou baie keer na plekke toe waar jy nooit gedink het jy gaan wees nie. Jy kom daar Pretoria toe en jy dink by jouself, jou matige gebedsgroep teen jou. Jou skoonma. Letterlik. Soos, hoe lank het hulle gebid? Nie lank genoeg nie. Maar as jy gevange geneem word deur die Heilige Gees, dan is jou hele lewe, Here, ek wil wees waar U is. Ek wil U wees waar U is.
Dis hierdie woord van gevangen neem is eintlik wonderlik. Is presies wat hy sê. As hy sê in Handelinge 20, die gees van die Here het my totaal en al gebind. Jy weet, baie keer breek mense bindings, hierdie binding moet jy nie breek nie, hoor. Hierdie binding is 'n binding van die Heilige Gees. Hy hou jou so vas, dat jy nie uit sy greep uitkom nie, en jy later dan net soos 'n kind wat so stout is, dat hy ruk en ruk en nie kan loskom nie, dat jy later dan sê, okay, doen wat jy wil. Doen wat jy wil. Met my. En dan kos dit my Jerusalem, Vader, dan gaan ek Jerusalem toe, want die gees druk my Jerusalem toe, en dan moet ek voor die keizer gaan staan en my bely dat Jesus my Here is, dan vat hy my keizer toe, en dan moet ek doodgemaak word en geslaan word, en te nagekom word in elke dorp en stad waar ek is, dan gaan ek soen toe gaan, want dis waartoe hy my lei. En dan lei hy my nie na waters waar daar rus is nie, lei my waar hy is. Al lei my, u my nie na waters waar daar rus is nie. Lei my waar u is. Moenie van drank dronk word nie, maar word vervul deur die Heilige Gees. Moenie in die kloue van drank wees nie, maar wees in die bind van die Heilige Gees in jou lewe. Kan jou kinders eendag dit van jou sê? Ek het 'n pa en 'n ma geken, wat nie 'n tree gegee het, sonder om my tree voor die Here te pleit nie. Ken hom aan alles wat jy doen en hy sê jou paaie gelyk maak. My lewe is gevange geneem deur die gees. Ek gaan waar hy my lei. 4:1, ek beskou my lewe as waardeloos, want al wat ek wil doen, is die reesies goed eindig en my taak klaar maak waarvoor ek geroep is. En dis om Christus te verkondig. Dis om Christus te verkondig. Sê gif my, ek beskou my lewe as waardeloos. As jy Filippense draai saam met my na Filippense toe. Filippense 1, seker die bekendste gedeelte wat Paulus sê. En weet wat pla my deesdae is, hoe ons praat oor die dood. Hoor hoe praat Paulus oor sy dood. Filippense 1 vers 20. Dit is my vurige verlange. En daarna sien ek uit dat ek niks sal doen waaroor ek my sal hoef te skaam nie. Ek wil ook nou soos nog altyd met alle vrymoedigheid deur my hele wese Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Want om te leef is vir my Christus en om te sterwe is vir my wins. As ek in my lewe bly, kan ek voortgaan met die vrugbare arbeid. Wat ek moet kies, weet ek nie. Ek is in 'n tweestryd. Ek verlang daarna om heen te gaan en met Christus te wees. Want dit is verreweg die beste. Is om by Christus te wees vir jou verreweg die beste. Nee, jy moet nou mooi hoor. Julle, ja, dominee. Ek sê eers meer dominee, dan noem ons my nog dominee. Ja, jy weet Fred, ons weet, jy weet om ver weg, nee, jy weet, ek wil hom net op 90 doodgaan. Jy weet nie, my verlange is, Here, u moet my kom haal. En daarom, omdat my verlange is, Here, u moet my kom haal, doen ek dit wat ek moet doen, hierso nou, ter wille van sy eer, want ek gaan hom ontmoet. So elke liewe tree wat ek gee is ter wille van hom. Ek beskou my lewe as waardeloos. Kan ek gou vir jou vra die volgende vraag? En hier moet jy gou 'n worstel vir 'n oomblik saam met my Louis. Gou vir 'n oomblik Alex. Hoekom sal die Here vir jou nog 'n jaar gee soos hierdie jaar? Hoekom moet die Here vir jou nog 'n jaar gee? Wat gaan jy doen met nog 'n jaar? Gaan dit dieselfde lyk as hierdie jaar? Huh? Hoekom nog 'n jaar? Hoekom nog 'n dag? Sê Here, ja, Jesus, daai oorsee se vakansie wag vir my volgende jaar, asseblief nog net 1 jaar. Of soos my broer gesê het, toe hy, jy weet, die Here matriek kom, toe sê my pa, yes boys, die Here kan môre kom, toe sê, asseblief, die Here moet net nie môre kom, ek wil nog seks hê. Verstaan jy, dit was unbelievable. Verstaan jy? Daar skok ek julle nou wakker. Hy wou trou. Ja, om seks te hê daarna, verstaan jy? Want dit is, so, nou is julle allemaal wakker, nou het ek my preek weggegooi, want dit is al wat oor julle gaan praat die volgende paar weke, is dit nie?
Maar dis die ding, hoekom het hy nog 'n jaar vir jou gee? Hoekom het hy nog 'n jaar vir jou gee? Wat het jy gedoen hierdie jaar wat hom verheerlik? Wat het jy gedoen hierdie jaar wat op hom gefokus is? Hoeveel keer het jy met mense gepraat oor hom? Hoe was jou werk gerig op hom? Want wie wat doen ons as sê, Here, ho, jy weet, as ek eendag 60 is en ek het baie geld gemaak, Here, die volgende 15 jaar is u sin. Genian. So jou beste jare gaan jy vir geld spandeer en die res van die tyd as jy nie meer lekker kan loop en dan is dit vir die Here. Here, daar's net 'n paar goeters. Here, ek leef maar in hierdie seisoen. Jy weet Here, ons is jy weet hierdie seisoen storie. Partykeer maak dit my ek glo in seisoene, moet my nie verkeerd verstaan nie, maar weet jy wat, partykeer is dit 'n verskoning net om niks te doen nie. Niks vir die Here te doen nie. Here, ek leef in 'n seisoen. My kinders is jonk, verstaan jy? Hulle is besig. My vrou verwag 'n nuwe rok, verstaan jy? Elke tweede week, verstaan jy? Here, ek moet maar werk, verstaan jy? Ek wil 'n nuwe huis bou. Here, daai al daai goedjies. Here, wag net so 'n bietjie en dan sal ek 'n paar goedjies doen vir u. Beskou my lewe as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Laasien, ek begeer niemand se geld of besittings nie. Ek werk hard sodat ek meer kan gee. Hier's die ding, imagine dit. Wat sê Paulus hier? Kan ek vir julle sê, vanoggend wil ek dit vir julle sê met alle eerlikheid in my hart. Ek begeer niks wat julle het nie. Daar was 'n stadium wat ek 'n paar planne gemaak het. 'n paar besighede begin het wat gefaal het, verstaan jy? Ek het gedink, jene. Jy weet as jy in bediening is, jy weet jy moet nou maar 'n bietjie ekstra geld maak. Jy gaan ook eendag aftree, verstaan jy? Ek meen almal kyk na al aftrede, verstaan jy? Here het net vir my gesê, "Fred, ek gaan sorg." En ek sal bly sorg. Ek sien gister gaan ek sorg en nou môre gaan ek nie meer sorg nie. So vanoggend wil ek vir julle sê, ek begeer niks van julle nie. Nie julle geld nie. Nie hulle besittings nie, nie jou huis nie, nie jou kar nie. Maar ek het hard gewerk, sê Paulus. En hoekom het hy hard gewerk? Sê jy, Paulus preek dit nou. Jy weet, jy moet hard werk. Ja, wie stem saam met Paulus? Jy moet hard werk. Ek hoop jy werk hard. Wie werk hard op die saal? Andrea, jy werk baie hard, nie? Jene, jy, ongelooflik. Frikkie, jy ook, nee. Dit is unbelievable. Ek meen, dis is die ding van ons tyd. As jy met iemand praat, hulle het hard gewerk. Die week. Vra, hoe gaan het? Jesus, werk hard, jong. Sien, hoekom werk jy hard? Sê vir my, geef my goeie rede hoekom jy hard werk, Pieter. Andrew, hoekom werk jy hard? Die Bybel sê jy met hard werk. Ja, 100. Sê, ek werk hard, want ek moet nou iets vir my kinders achterlaat. Jy weet? Nee, ek werk hard, sê Paulus. Maar weet wat ek agtergekom het? As ek hard werk, kry ek meer en dan kan ek meer weggee. Dis Paulus se rede vir hard werk. Hy sê ek werk hard sodat ek meer kan gee. En dan sê hy, want die Here Jesus het gesê, en amazing hierdie epiloog, hy sê, die Here het my gewys dat om meer te gee is, maak jou gelukkiger is om meer op te neem. Werk hard sodat jy het om weg te gee. Jy gaan nie jou kinders gelukkiger maak deur baie geld vir hulle agter te laat nie. Jy gaan vir hulle gelukkig maak deur hulle te leer hoe om weg te gee. Het jy al jou pa sien weggee? Wie het hulle pa sien weggee? It's an amazing ding. It's an amazing ding om 'n pa en ma te sien wat gasvry is, wat hulle huis oopmaak en wat hulle geld weggee en joy vind daarin, dat ander mense wat dit nie kan bekostig nie, dit kan bekostig. Hoeveel joy is daar nie om te sien hoe iemand wat vir jy gegee het, iets kan doen wat hulle nie gedink het hulle kan ooit doen nie. Daar is die joy. Leer hulle dit. As niks in hierdie lewe wat my gelukkiger kan maak as om te leef vir Christus nie. As niks in hierdie lewe wat my gelukkiger kan maak as iemand wat tot bekering kom nie. Wie het al tot bekering kom wat jy ervaar het die Here jou gebruik het? Partykeer ek weet die Here doen baie keer agter jou rug sodat jy nie die eer kan vat nie en goeders, maar jy al iemand gesien wat wederbaar word voor jou oë.
Daar is geen ander groter gevoel as dit nie, groter joy as dit nie, om te sien dat Christus sy lewe plant in iemand. Hier is die uitdaging. Marius, jy gaan jou epiloog skryf hierdie week. Nee? Jy gaan jou epiloog skryf. En ek wil nie hê iemand in hierdie gemeente se kinders moet nie weet wat hulle pa se grootste en ma se grootste begeerte was in hulle lewe nie. En jy gaan dit neerskryf en jy gaan vir jou kinders dit lees in hierdie week. En jy gaan vir jou kleinkinders dit lees. Oupas en oumas, julle huis is amper klaar gebou. Tannie Janetta, ons gaan ons kinders vertel wat vir ons die belangrikste is in ons lewens en ons gaan dit neerskryf en ons gaan hulle uitnooi om 'n tafel en ete en nagmaal hou daai aand, Emil, Barry. Ons gaan hulle uitnooi en gaan sê, luister, jou pa en jou ma wil vir julle skryf wat vir ons belangrik is in hierdie lewe, sodat julle nooit hoef te twyfel as ons eendag sterf waar ons is nie. Ons is by die persoon wat vir ons die liefste was, waarvoor ons die liefste in ons lewens is. En jy gaan dit neerskryf. Jan, en jy gaan vir my sê of jou pa dit neergeskryf het en vir jou gesê het. Alright. So kan ek terugvoering kry asseblief. Alright. Jy gaan dit neerskryf. En jy gaan dit vir jou kleinkinders stuur en jy gaan dit raam vir hulle, die epiloog op my lewe. Sal jy dit raam vir hulle, dat hulle dit opsit. Hier is wat my oupa en ouma gesê het, is die lewe. My pa het 'n boek geskryf, God kan. En wie al is dit nie dat hy dit vir sy, hoeveel kleinkinders is daar nou? 13. Al is dit dat hy vir 13 kleinkinders dit daai boek geskryf het, dan was dit genoeg. Want hulle word groot in 'n verstaan van wie wat lewe is. Wat lewe is. Hier is vir my so mooi. Ek gaan nie een skuld dra as iemand van julle ongered is. Wat sê Paulus hierso? Vers 26, daarom verklaar ek vandag dat dit nie my skuld is as enig een van julle verlore gaan nie. Kan ek dit vandag verklaar vir julle? Ek is op pad nêrens hier nie, hoor. Ek het ook nie 'n diagnose gekry nie. Alright, dis maar net my teksvers vir die dag. As mense stories het oor dit. Okay, maar ek wil verklaar vandag dat ek geen skuld het daaraan as een van julle verlore gaan nie. As jy onseker is, soos die tannie gisteroggend my bel op 'n Saterdag en sê, Fred, sê jy my kom sien in die ou huis. En dan gaan sit by haar, ek sê, tannie, wat is dit? Sy sê, ek weet nie of ek seker is nie. Hoe kan ek seker wees? En ek begin weer van vooraf deur die evangelie gaan. En is ongelooflik, Nadia, hoe die Here jou vat op 'n trippie hierdie week, as jy oor hierdie goeie spreek. En ek kon haar weer verduidelik waaroor dit gaan in Romeine 10 vers 9, as jy met jou hart glo dat Jesus jou Here is en met jou mond bely dat God om uit die dood uit opgewek word, sal jy gered word. En ek wil nie een van julle moet twyfel nie. Mag die Here julle help skryf in julle epiloog en mag die woorde wat op daai bladsy kom 'n lewe wees wat jy leef. Amen. Vader, wat 'n voorreg om hier te kan staan. En ons weet nie hoeveel dae U vir ons het nie. Ons weet nie hoeveel jare U vir ons het nie. Ons weet net een ding, Here. Hoekom sal U vir ons nog 'n jaar gee as daai jaar nie vir U eer is nie? Vader, in hierdie oomblik dink ek so aan die skia wat gehoor het hy gaan sterf en dan vir U vra vir nog 15 jaar. En dan verder van die wegdwaal in die 15 jaar. Daarom vra ek by U, Here, kom haal ons vinniger, sodat ons nie sal wegdwaal nie. As ons gaan wegdwaal, Vader, kom haal ons vandag. Maar as U vir ons nog 'n jaar skenk en nog 'n dag skenk, wil ons leef vir U. Wil ons praat oor U,
wil ons getuig oor U. Want hierdie lewe is nie vir ons kosbaar nie. Want om by U te wees is verre weg die beste. Ons loof en prys U naam. Amen.